En ons stel onsself in vanaand. Lekker om nog so 'n rukkie buitekant te wees. Ons het nou daar binne gesit en gesels. Een van die dae moet ons invlug, dan word dit weer koud. So kom ons geniet ook die buitelug vir die tyd wat ons kan. Ons kan daar 'n bietjie meer mense buitekant huisves. So dankie ook vir die orkes wat in die aande ook hulle goed opslaan hierso wat nou ekstra moeite is as in die kerk. Kom ons word stil. Here, as ons vanaand opkyk na die berge, dan weet ons na 'n bedrywige week met al sy uitdagings, raak ons soms moeg, raak ons moedeloos, raak ons uitgeput en vra ons, waar sal my hulp vanaand kom? Dankie dat ons dan vanaand kan uitroep, kan bely, kan erken. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, van die God wat getrou bly tot in alle ewigheid. Amen. As ek en jy dit vanaand bely en weet, die Here is hier, hy is teenwoordig, dan groet ek jou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van God se Gees. Kom ons sing, Tommy Lourens sal vir ons sê, waar kry ons die liedere? Kom ons sing lekker saam. Ek wil vra dat julle almal julle selfone uithaal. Die van julle wat in kategese groepe is, sou klaar die liedere op julle groepe gekry het. As jy Google NG Raslou, dan gaan jy die webblad kry, en op die heel eerste bladjie op die webblad is daar PDF. En daai PDF het al vanaand se lirieke op. So gaan gerus na die webblad toe, NG Raslou, dan sal jy op die hoofblad die PDF met die woorde sien. Ek gaan so geleentheid gee dat jy net rustig by die lirieke kan uitkom. Maar die eerste lied wat ons gaan sing is 'n bekende een. So ons gaan so lank sy inleiding speel en dan sal ons wegtrek as ons sien dat jy die woorde het. Kom ons sit so en dan sing ons ook vanaand 3 lofliedere saam. God is liefde, en juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn, God geboren, uit die bron van liefde leer. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons zijn seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn, God geboren, uit die bron van liefde leer. Kom ons ook nog denken. God is liefde, juig ons harte, en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn, God geboren, uit die bron van liefde leer. Uit die bron van liefde leer. Uit die bron van liefde leer.
tweede lied is 'n Engelse een wat julle ook goed ken. Kom ons sing hom saam, Rooftops. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God, the everlasting God. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. And I am yours. I am yours. Kom ons sing 'n laaste vooraflied. Wie U sê ek is. O, hy het vir my gesê
Vader's huis is 'n plek vir my. Ek's 'n kind van God, ja ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie U sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie U sê ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie U sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie U sê ek is. Ek is wie U sê ek is. Wie die siel vry maak, o is waarlik vry. Ek's 'n kind van God, ja ek is. In my Vader's huis is 'n plek vir my. Ek's 'n kind van God, ja ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie U sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie U sê ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie U sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie U sê ek is. Ja, ek is wie U sê ek is. Wie die siel vry maak, o is waarlik vry. Ek's 'n kind van God, ja ek is. In my Vader's huis is 'n plek vir my. Ek's 'n kind van God, ja ek is. Ek probeer nou dink, wat noem hulle daardie ding op jou selfoon se kamera as hy so wyd is, panorama, nê? Ek het nou vanaand so panorama gehoor en dan nog by die huis, op baie welkom vir ons lidmate wat daar by die huis is, wat ook vanaand inskakel by ons aandiens. Julle kan oopmaak vroeg in die begin van die Bybel, dis die teksvers wat die leesrooster vir ons gee. Genesis, ek gaan begin by Genesis 6. So hier en daar 'n vers en dan ons kernvers kom uit Genesis 9. Jy kan oopmaak by Genesis 6. So heel vroeg in die Bybel. Baie bekende verhaal wat ons vandag vanoggend Tommy Lourens vanaand ook uit Genesis uit. En dan die week se Bybelstudie gaan ook aansluit by Genesis 9. As die Bybel oop is, kom ons bid saam, kom ons vra vir die Here om 'n bekende verhaal. Ek dink as ons hom begin lees, gaan almal hom ken.
dat dit vir ons steeds 'n nuwe verhaal sal wees, dat ons vanaand ook so sal luister oor wat die Here vir ons met hierdie verhaal wil leer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanaand ook op hierdie manier as u huisgesin, u kinders ook by mekaar kan kom. Hier in die tuin en onder die bome en by die huis, miskien op die rusbank, miskien by 'n lesenaar. Dan weet ons, Here, u is teenwoordig. Deur u Gees is u saam en by elkeen van ons. En daarom bid ons, o Heilige Gees, dat u vanaand ons sal aanraak. Ook as ons saam met die Bybel lees, as ons saam bid, as ons saam nadink, ook oor die teksverse wat ons lees vanaand. En dan wil ons bid, Here, as ons huis toe gaan hierdie week, dat hierdie boodskap van vandag by ons sal bly, vir ons sal dra ook in die week wat voorlê, vir ons krag sal gee, om alles te doen wat ons moet doen. En daarom bid ons, Here, dat u nou vir ons sal seën, met die rykste seëninge, wat van u afkom. Dit bid ons in die naam van God die Vader, van Jesus Christus ons Verlosser, en deur die werk van u Gees, die Gees wat in elkeen van ons is. Amen. Kom ek vra gou voor ons begin, wanneer sal jy iets glo? Sê gou vir my, wanneer sal jy iets maklik glo? Wie wil probeer? As jy dit sien, wie stem saam? Ja, ons sien ons nou, of ons glo maklik as ons iets sien. En ek dink dis waaroor vanaand se kernboodskap ook gaan. Die Here gee vir ons iets om te sien en terug te kyk en ook vorentoe te kyk. Voor ek lees, gaan ek gou 2 beelde gebruik. En dan gaan jy dadelik weet waaroor gaan vanaand se boodskap. Toe ek 'n klein seentjie was, het hulle altyd vir ons vertel, miskien sal ons ouer mense weet, ek weet nie of hulle dit vandag nog vir die kinders vertel nie, maar hulle altyd vir ons vertel, as jy 'n reënboog sien, ek wil nou hoor wie's oud genoeg om dit te ken, as jy 'n reënboog sien, en jy loop onder deur die reënboog, gaan jy van geslag verander. Wie het so 'n storie geken? Daar's 'n paar mense wat die storie ken, hè. So as jy nou ver genoeg loop en jy gaan onder deur die reënboog, dan verander jy van geslag. As jy 'n seentjie is, word jy 'n dogtertjie en 'n dogtertjie word 'n seentjie. En toe ons kleintjies was, het ons dit nou nogal maklik geglo as pa en ma dit vir jou vertel. Vir party dit baie opgewonde gemaak as jy dan nou van geslag wou verander. Maar vir party dit baie bang gemaak. Sê nou net, dis waar. Wat dan? Dis my eerste prentjie wat om sommer net jou so 'n bietjie aan die ding te sit oor die reënboog. Die tweede is nie net 'n storie nie, maar dis 'n ware gebeurtenis. As julle die afgelope maand so 'n bietjie na die nuus gekyk het of koerant gelees het of gehoor het hoe die mense praat oor die geweldige oorstromings, die verskriklike klomp reën hier van die Mosambiek-kanaal af wat oor die oostelike deel van ons land gekom het, wat die noordelike dele van Limpopo, dele van ons Gauteng ook geraak het, brûe weggespoel. Paaie is toegemaak, diere het in die riviere afgespoel, en daar selfs mense dood, al was dit net 'n paar. Vanaand lees ons 'n verhaal van die hele mensdom wat weggespoel het, of oorspoel is met water. Ons lees, as jy saam met my lees, in hoofstuk 6 vers 5, net so enkele vers. Vers 5 sê, toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom diep gegrief. Die Here het gesê, ek sal die mense wat ek geskep het, wegvee van die aarde af, die diere, die wat kruip, voëls, want ek is bedroef daaroor dat ek hulle gemaak het. Dan lees ons so onder aan my Bybel, vers 14, as die Here vir Noag sê, maak vir jou 'n ark van goferhout. En dan sê hy nogal, gee hy vir hom die kaart, die ontwerp, die argitekstekening, as hy sê, jy moet hom maak met vertrekke, en dit binne en buite met pik dig maak. Jy moet dit soos volg maak, die lengte van die ark moet 135 meter wees, sy breedte 22,5 meter, en sy hoogte 13,5 meter, en jy moet 'n dak vir die ark insit. Dan lees ons hoofstuk 7, as die Here vir Noag sê, jy en jou hele gesin moet in die ark ingaan. Ek het jou gesien en onder hierdie geslag bevind,
bevind ek jou regverdig. Dan lees ons vers 11, presies op die 7de dag van die 2de maand van die 600ste jaar van Noag, het die fonteine van die groot waters oopgebreek. Die venster van die hemel is oopgemaak, sodat daar 'n stortreën op die aarde geval het, 40 dae en 40 nagte lank. Dan lees ons hoofstuk 8, dat Noag voëls uitgestuur het, eers 'n kraai en toe 'n duif en toe weer 'n duif. En toe lees ons vers 18, Noag en sy seuns en sy vrou en sy skoondogters het uitgegaan en ook al die diere, al die voëls en alles wat kruip het die ark uitgegaan, almal volgens hulle soorte. En dan kom ons by ons teksgedeelte vanaand hoofstuk 9, wat die opskrif in ons Bybel is, God sluit 'n verbond met Noag. Vers 8. Verder het God vir Noag en sy seuns gesê, kyk, ek sluit 'n verbond met julle en julle nageslag, en met al die lewende wesens by julle, die voëls, die makdiere en die wilde diere by julle, naamlik met al die wilde diere wat uit die ark uitgekom het. Ek sal my verbond met julle hou. Mens en dier sal nie weer deur vloedwaters uitgewis word nie. Daar sal nie weer 'n oorstroming wees wat die aarde sal oorweldig nie. Toe het God gesê, dit is die teken van die verbond tussen my en julle en die wilde diere by julle. 'n Verbond wat vir alle toekomstige geslagte geld. My reënboog het ek in die wolke geplaas. Dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. Wanneer ek wolke oor die aarde laat saampak en die reënboog verskyn in hulle, sal ek dink aan my verbond met julle en al die wilde diere volgens hulle soorte. Daar sal nooit weer vloedwaters kom wat alle lewende wesens uitroei nie. Die reënboog sal in die wolke wees en wanneer ek dit sien, sal ek dink aan die ewige verbond tussen my en al die lewende wesens op die aarde. God het vir Noag gesê, dis dan die teken van die verbond wat ek tot stand gebring het tussen my en al die lewende wesens op aarde. Noag se seuns wat uit die ark gekom het, was Sem, Gam en Jafet. Gam was die pa van Kanaan. Dit was Noag se 3 seuns en uit hulle is die hele aarde bevolk. Ek dink, liewe broer en suster kinders, ons ken almal hierdie verhaal van Noag baie goed. En kom ons kyk bietjie vanaand na wat gebeur in die verhaal van Noag. Ons deel dit so bietjie op in slegte nuus en goeie nuus. Die eerste slegte nuus wat Noag kry, kom sê die Here vir hom, die mensdom is verrot. Hulle het sleg geword, hulle is ene sonde. Hulle kan nie iets goeds bedink nie as hulle gedagtes kry, as hulle koppe kry, as hulle aan iets dink, dan is dit slegte goeders. Net sonde. En dan kom daar nog slegter nuus. As God vir Noag sê, Noag, ek is teleurgesteld in die mensdom. Ek is teleurgesteld in hierdie skepsels wat ek gemaak het, wat eintlik oor die aarde moet heers en dit bewerk en dit bewoon. Ek gaan 'n groot vloed stuur wat almal gaan uitwis. En dan kom daar vir Noag goeie nuus. Die Here kom sê vir Noag, maar Noag, ek sien jou raak. Tussen al hierdie mense en al hulle ellendes en sondes, kies ek 8 mense. Noag en sy vrou en sy 3 seuns en hulle 3 vrouens, Noag se skoondogters. Goeie nuus vir Noag. Dan kom daar weer slegte nuus na Noag toe as die Here vir Noag sê, bou 'n ark. En dan gee God vir homself die argitekstekening. En nou Noag begin werk en hy het nou nie gereedskap gehad soos vandag in elektrisiteit nie. Jy kan vir jouself dink, as hy 'n boot bou van 135 meter, was dit eintlik vir Noag seker nie sulke goeie nuus nie. En dan kom daar nie slegte nuus van die mense waar Noag sy ark bou. Hulle lag vir hom. Hulle sê, Noag, dit reën omtrent nie eens hier nie. En jy bou so 'n groot skip. Waarheen gaan jy met hierdie skip? En hulle lag vir Noag. En dan kom die regtig slegte nuus. Die Here maak die sluise van die hemel oop en dit begin reën 40 dae en 40 nagte agtereen. So begin die ark, die groot boot wat Noag gebou het, begin hy dryf. Saam met al die diere en sy vrou en sy seuns en hulle vrouens. En die res,
Die res word deur hierdie water verswelg, al die mens en die diere, die wilde diere, die makdiere verdrink. En Noag bly veilig in die ark. Ek lees so ruk terug sommer so 'n storieetjie wat hulle skryf om te sê, onthou bietjie oor die Titanic. Ingenieurs het die Titanic gebou en hy het gesink. Maar 'n gewone man het die ark gebou en hy bly dryf. Noag kry nog goeie nuus. Sy skip met alles wat by hom is, strand teen die berg Ararat. En Noag klim uit en hy dink heel eers, ons het dit nou nie gelees nie, maar jy kan dit lees so aan die einde van hoofstuk 8. Die eerste ding wat Noag doen is om vir die Here dankie te sê. Hy bou 'n altaar om te sê, Here, U is goed. U is groot. U het ons vir hierdie klomp maande en dae op die oop waters beskerm en kos gegee en voorsien en versorg. En veilig kom hulle op droë grond aan. En dan lees ons in ons verhaal, geliefdes, vanaand die heel beste nuus wat Noag nog kan kry. As die Here hom nader roep en sê, Noag, watter teken het jy gesien? Die teken van die reënboog. En ons het net nou mos gesê, as ons 'n teken sien, dan kan ons dit glo. En daarom gee die Here vir Noag 'n teken, sodat hy kan glo. Maar meer nog, die heel beste nuus is dat die Here nie net vir Noag, en vir sy vrou en vir sy seuns en sy skoondogters hierdie teken gee nie, maar hy gee dit vir almal, ook vir my en vir jou. Vandag te sê, ja, ons lees van vloede, ons lees van tsunamies, ons lees van oorstromings, ons lees van mense wat doodgaan, maar nooit weer die hele wêreld nie. Dit was God se belofte. Nou lees ons hier, en ek wil hê jy moet so 'n bietjie weer kyk, hier in vers 12, praat hy van twee dinge. In vers 12 sê hy, ek gee vir jou 'n teken. En dan sê hy, waarvan is hierdie 'n teken? Dis 'n teken van 'n verbond. Van 'n verbond, 'n ooreenkoms wat God met Noag en sy nageslag sluit. Kom ons staan so 'n bietjie stil by hierdie woordjie teken. As ons na die Hebreëse woord gaan kyk wat hulle gebruik vir teken, leot, is die Hebreëse woord, dan wys dit altyd na iets wat groter is as die teken self. Dis nou amper in, Fano, wys gou jou trouring vir hulle. Hy's maar klein, nee. Maar dis mos 'n teken van iets baie groot. Van 'n huwelik, van 'n gesin, van 'n hele huishouding. Al is daardie tekentjie klein, vertel dit vir ons so baie. En daarom kom die Here vir my en vir jou en vir Noag in die Ou Testament hierdie teken gee, wat eintlik sê, maar agter hierdie teken van die reënboog, is daar 'n groot God wat aan die werk is. En as ons in die Bybelse tyd, veral in die Ou Testament tyd, lees van tekens, dan het daar die teken altyd weggewys of heen gewys na iets groter. Dink maar aan die ark, waarin die 10 gebooie was. Dink maar aan die tabernakel of die kerkgebou, wat altyd gewys het, maar dit is waar God teenwoordig is. Dan sien ons in hierdie verhaal van ons die teken wat God gee, is die reënboog. Daar is al baie oor die reënboog geskryf, en ook oor hierdie verhaal van Noag en sy reënboog. Daar is al selfs liedjies geskryf oor die reënboog. Maar hierdie teken kom vanaand vir ons self. Sien ons hom net so af en toe in die lug, as dit gereën het, dan sê hy vir ons, dit herinner ons aan iets groters. Dit herinner ons aan die trou en die liefde van God. Net soos Noag kon terugkyk en sê, God het gesorg, so herinner hierdie teken vir my en vir jou ook elke dag, dat God sorg. Dan is dit interessant, dat die Here eintlik hierdie teken gebruik, om homself te herinner. As hy vir Noag sê, Noag, elke keer as ek my eie reënboog sien, waaraan dink ek? Ek dink aan my eie beloftes. My beloftes wat ek maak om vir jou te sê, ek sal nie weer al die mense en die diere uitwis nie. Ek sal getrou bly. Ek sal my beloftes tot die einde toe hou. Die Here sê, ek herinner myself daaraan dat ek vir jou 'n God wil wees,
en 'n God sal wees wat vir jou sorg. Hy herinner hom dat hy in Mosambiek sal vloede stuur, of daar ver in die ooste, of dalk iewerster in ons eie land, maar hy beloof nooit weer sal hy die hele mensdom uitwis nie. So 'n bietjie blaai deur die Bybel, dan wys hierdie tekens van God baie keer na God se grootheid, sy majesteit. Jy kan dit gerus gaan lees daar in Jesegiel, sommer in die eerste hoofstuk. Wat sê maar hier's 'n teken van hoe groot God is. Die van julle wat al Openbaring gelees het, is daar ook baie simbole of simboliese taal wat altyd vir ons sê, kyk verby die teken. Kyk wat sê die Here vir ons agter die teken. En dan een van die baie mooi beelde wat gebruik word vir die reënboog. Julle wat al so 'n bietjie gaan jag het met 'n pyl en boog of gaan boogskiet het, weet mos nou hoe lyk 'n boog. Wat 'n jagter span en die pyl wat afskiet om sy vyand of die wild te skiet. Daar's van ons geleerdes wat sê die reënboog lyk soos 'n boog wat opgehang is, wat eintlik sê die oorlog is verby. Dis spreekwoordelik God wat gesê het, ek vat my boog en ek hang hom op, om vir julle te sê, die oorlog is verby. En daarom kom die Here by die tweede woord wat ons vanaand by stil staan. En dis die woord verbond. En dis 'n woord wat ons baie in die kerk gebruik. Ons praat altyd van die verbondsdoop. Ons sê altyd die Here het 'n verbond met jou gemaak. Daar's 'n klomp geloftes wat ons maak met 'n verbond. En daarom is die woord ook vertaal in ons Bybel met ek sluit 'n verbond met jou. Toe die Grieke later die Hebreëus lees, toe sê hulle verstaan nie so lekker verbond nie, en hulle vertaal dit toe met 'n belofte. En die Romeine het nog verder gegaan toe hulle dit in Romeins vertaal het of in Latyn vertaal het. Hulle nog verder gegaan sê eintlik sê dit dis 'n kontraktuele verbintenis. Dis nou amper soos mense wat trou, wat 'n huwelikskontrak sluit. As jy 'n motor koop, dan is daar twee partye, 'n testament met twee partye. Dit kan ook vertaal word om te sê as ek 'n verbond sluit, vra dit ook van my 'n stukkie gehoorsaamheid. Daarom is ons dit vanaand vertaal, ook as die Here met Noag 'n verbond sluit, dan sê hy vir Noag, Noag, ek wil hê jy moet luister. Ek wil hê jy moet gehoorsaam wees, ook as ek hierdie verbond met jou sluit. Verbond is altyd waar mense by mekaar is. Daarom praat ons ook in die kerk, waar ons 'n klomp mense by mekaar is, van verbond. Want daar's gemeenskap met mekaar en gemeenskap met God. Daarom lees ons in die Ou Testament dat dit ook mense, volke geraak het. Dat God met die volk en ook die nageslag, almal na Noag, die verbond sluit. En dan was almal of gehoorsaam, of almal was ongehoorsaam. Maar dieselfde was ook waar, as daar 'n verbond gesluit is, dan almal die voordele gekry vir die verbond, of as die Here hulle gestraf het, dan is almal gestraf met wie God die verbond gemaak het. Maar verbond hou een belangrike eienskap in. Daar's 'n belofte. Nou wil ek jy moet weer luister na die belofte wat die Here vanaand maak vir Noag in hoofstuk 9. Hy sê, Noag, ek kies jou. Noag, ek red jou. Noag, ek sorg vir jou. En ek gee vir jou 'n nageslag. Ons het die laaste versie wat ons saam gelees het, Sem, Gam en Jafet, het gesorg dat die hele aarde weer mense kry. Hierdie verbond, hierdie belofte wat God vir Noag maak, beteken presies dieselfde vandag vir my en vir jou. Daarom die groot verskil tussen beloftes of ooreenkomste of kontrakte wat ek en jy sluit, is ons redelik op 'n gelyke vlak. Ek het 'n kar en jy het die geld, so jy gee my die geld en ek gee jou die kar. Of 'n huwelikskontrak, ek is die man en jy is die vrou, en kom ons kom tot 'n ooreenkoms, ons gaan nou saam man en vrou wees. Baie keer in die Bybel sien ons dat 'n koning 'n verbond gesluit het met 'n ander koning. Koning wat bietjie swakker was bang vir die sterker koning, en dan het hierdie sterker koning altyd gesê, maar kom ek gaan met jou 'n kontrak aan. Jy moet dit en dit doen, en jy moet so en so maak, en dan sal ek vir jou sorg.
Noag se verbond, of God se verbond met Noag en met my en jou werk anderster. God sluit as het ware alleen hierdie verbond. Hoor wat sê hy vir Noag? Noag, jy gaan dit doen. Jy moet so maak, jy moet die ark bou, en ek sê jou laat ingaan. Ek sê jou veilig hou, ek sê jou beskerm. Geen voorwaardes nie. Ons lees nêrens dat hy vir Noag sê, Noag, ek soek 'n teenprestasie, daai wat ons altyd sien in kontrakte, net T's en C's, voorwaardes en terme. Dit staan nie in hierdie kontrak nie. God neem die inisiatief. God kom sê vir Noag, Noag, ek sluit hierdie verbond met jou. Kom ons sluit af. Dis die goeie nuus wat ek en jy ook vandag kry. Eintlik elke dag kry. Dat ten spyte van wat ek en jy doen, 'n mens sou selfs kon sê, ongeag wie ek is, ongeag wat ek al verkeerd gedoen het, watter sonde ek gedoen het, watter verkeerd wat ek gedoen het, watter afdraai paai ek in my lewe gevat het, ten spyte daarvan, kom God vanaand sê, ek as God, verbind myself aan jou. En daarom weet ek, jy wil graag sien, want as jy sien, kan jy glo. En daarom is die vraag wat ek en jy moet antwoord hier in 2021. Wat beteken dit vir jou dat God vir jou 'n teken gee om te glo? In die natuur is dit die reënboog. 'n Reënboog wat sê die Here help deur elke ramp, elke siekte, elke uitdaging, elke pyn en elke seer. Is God daar. Al voel dit soms of daar strome oor jou kom. Soms voel ek en jy mos of ons stroom opswem. Dan kom die reënboog vir ons die teken gee wat sê, God sorg. Ons begin vandag die eerste Sondag van lydenstyd, vir 40 dae lank, tot by Goeie Vrydag, wat ons nou weet, die dag waarop Jesus gekruisig is, vir 40 dae. Gaan ek en jy kyk of ons aan iets kan vas. Dus ek gee koffie op, of my gunsteling TV-program, of my ontspanning, of wat ook al, vir 40 dae lang. En na hierdie 40 dae dan sien ons ook 'n teken. Kan hom nie vanaand sien nie, maar as nou in die kerk was, het jy hom dadelik gesien, so op my regterkant, jou linkerkant, die kruis. Dis 'n teken wat die Here vir my en vir jou gee om te sê, net soos vir Noag, is dit 'n teken wat sê, jy kan sien, en daarom kan jy glo. Belangrik, hoe lyk daai kruis? Daai kruis, nou maak ek so 'n bietjie 'n sprong, is soos die ark wat leeg is. Die kruis is leeg, want God het opgestaan. Hy het die dood vir my en vir jou oorwin. Daarom hierdie teken, 'n teken waaraan ek en jy as gelowige kan vashou. Kan ek gou vra, watter dames het vanaand 'n kruisie aan? Watter dames dra 'n kruisie so af en toe? Baie. As jy die kruis sien, weet dis die teken wat die Here vir jou gee, wat vanaand vir jou sê, ek sorg. Amen. Miskien gaan ek tog vanaand, ek het met Dominee Lourens gepraat, wat nou gewoonlik die aanddienste vir ons hanteer, saam met ons jonger mense, maar ek dink kom ek vraag gou so 'n enkele vraag, en nou praat jy sommer met die mense daar langs jou. As jy na die reënboog kyk, wat dink jy heel eerste? Sê gou sommer vir die persoon daar langs jou, as jy 'n reënboog sien, waar dink jy heel eerste? Kom ek vra 'n tweede vraagie. Het jy al 'n teken van die Here gevra? Jy hoef dit nou met niemand te bespreek nie. Het jy al 'n teken van die Here gevra in jou lewe? Die derde vraagie wat jy ook persoonlik gaan antwoord, het die Here al vir jou 'n teken gegee?
Dit kan nou enige teken wees, het die Here al vir jou 'n teken gegee. Dan die laaste vraagie wat jy persoonlik gaan antwoord, dan het ek nog so een wat ek gaan vra wat jy met die persoon langs jou gaan deel. Watter groot katastrofe, swaar dinge, sleg dinge het al in jou lewe gebeur? Dink gou 'n bietjie. Watter groot of slegte, katastrofiese gaga dinge het al in jou lewe gebeur? En dan die laaste vraag, en ek wil jy moet so 'n bietjie daaroor dink en dan vir die persoon langs jou dit sê, want dit is 'n stukkie getuienis. Watter beloftes van die Here hou jy persoonlik aan vas? Watter beloftes van die Here hou jy aan persoonlik vas om te sê, maar dis die belofte wat die Here vir my persoonlik gee, wat my elke dag deur die lewe dra. Dink so 'n oombliekie en dan as jy kan sien, deel dit met die persoon langs jou, want dis ook vanaand ons geloofsbelijdenis om te sê, die Here beloof en ek hou daaraan vas. So 'n minuut stilte en dan kan jy vir iemand langs jou dit deel. Jy kan maar sê vir die ou langs jou terwyl die orkes vorentoe kom. Dankie Ivana, julle, Anita. Kom ons sluit vanaand af met 'n gebed, dan 'n lied en dan gaan ek die seën uitspreek. Here, baie dankie dat ons vanaand ook weer hierdie baie bekende verhaal kan lees. Dat ons ook kan stilstaan by die teken. Vanaand weet dat U ook vir ons tekens gee, teken van die reënboog en in die besonder ook vir ons vandag die teken van die kruis. En daarom wil ons bid, Here, dat ons aan hierdie teken van die kruis sal vashou elke dag. Ook as ons nou in lydenstyd is, waar U die kruis vir elkeen van ons gedra het. Om die belofte van Noag ook vir ons waar te maak, wat sê, want so lief het U die wêreld gehad, dat U nooit weer die wêreld sal uitwis nie, maar dat elkeen gered sal word wat glo. Daarom, Here, omdat ons kan sien, ons sien die woord, ons hoor die woord, ons sien U op baie maniere in die natuur en ons lewe raak. Help ons om te glo. Daarom bid ons, Here, dat ons met hierdie geloof van ons in hierdie week ons pad sal stap, by die huis, by die skool, by die werk, op pad, op die sportveld, en weet, U sorg. Daarom bid ons in afhanklikheid vir U genade en U liefde elke dag. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Kom ons sluit af met 'n lied wat presies sê, dit wat Dominee Dewek nou gesê het, ons vra in die lied dat ons oë sal oop wees, sodat ons die reënboog rondom ons sal raak sien. Kom ons sit so, dan sing ons Open the Eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want
as we sing holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord, and open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Holy. You are holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Dankie, u vat u stoele weer terug. Wat jy die kollekte nie. Daar staan dit daarvoor. So kom ons gee ook ons bydra dat ons eredienste in stand kan hou. Die Here sluit altyd sy erediens ook af met 'n teken. 'n Teken van seën, en daarom as die Here sy hand oor jou sit en om jou sit, ontvang sy seën en gaan leef met hierdie versekering. God gee vir jou tekens dat jy kan glo, want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap met sy Gees sal elke dag by jou wees en jou die versekering gee, die Here sorg. Amen.